I've been up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. 'Cause I feel like I'm always dreaming. Sometimes I tend to lose myself when I'm out here on my own. I never seem to get it right, but I guess that's how it goes. Ever since you came around, can't nobody hold me down. You show me how to find myself when I needed it the most. I've been up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. Wide awake, that's okay, as long as I'm with you, I'll be up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. 'Cause I feel like I'm always dreaming. I'm never gonna find my way if I don't learn to let go. The past is the past, today is today, and there's things I can't control. These circles underneath my eyes tell the truth that I've been trying to hide. I've been waiting for you way too long. Would you come and take me home? I'm praying this ain't all a dream. Can you wake me up before you leave? I've been up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. Wide awake, that's okay, as long as I'm with you, I'll be up all night, no sleep, 'cause I feel like I'm always dreaming. As long as I'm with you, don't sleep. 'Cause I feel like I'm always dreaming. 'Cause I feel like I'm always dreaming all night, no sleep. 'Cause I feel like I'm always dreaming. As long as I'm with you, don't sleep. 'Cause I feel like I'm always dreaming. 'Cause I feel like I'm always dreaming. Welkom by die Hoërskool Grens. Grens Hoërskool het 'n lang en gesonde tradisie van hoë vlak gehalte onderwys, aangevuur deur hoofde en personeel wat strek van 1934 af. Grens bied verskeie akademiese vakke waarvan jy in graad 10 kan kies aan. Kom ons vat 'n bietjie 'n toer deur van die klasse. Wiskunde is een van die sleutelvakke in keuses in verskeie beroepe. Grens spog met van die top wiskundeonderwysers in die Oos-Kaap. Jaarliks behaal verskeie leerders onderskeidings in hierdie vak. Fisiese wetenskappe maak elke leerder hier deel van 'n nuwe wêreld van ontdekking. Ons personeel sal jou help om die wêreld van chemie en van fisika te ontdek. In graad 8 en 9 is dit een van die komponente van natuurwetenskappe en is dit die basis waarop jy sal bou om die vak in graad 10 te neem. Lewenswetenskappe sal jou leer oor alle lewende dinge vanaf molekulêre vlak tot en met hul interaksies met mekaar en met hulle omgewing. Ons passievolle lewenswetenskappe onderwysers kweek goeie gees en passie vir die vak. Lewenswetenskappe is in graad 8 en 9 die tweede komponent van natuurwetenskappe. Vanaf graad 10 sal jy verbruikerstudies as vak kan neem. Hier leer jy nie net hoe om die lekkerste kosse te maak nie, maar ook oor verskeie ander kwessies wat tot voedsel, kleding, behuising, meublement en huishoudelike apparaat betrekking het. Jy sal verskeie produkte kan maak en sal ook leer hoe om dit te bemark. As jy passievol oor musiek is, is jy op die regte plek. Ons klasse is klein genoeg dat die musiekonderwyseres met haar aansteeklike passie spesiale aandag aan die ontwikkeling van jou talent kan gee. In graad 8 en 9 is musiek een van twee dissiplines wat deel van skepende kunste vorm. Welkom drama kinders. Dramatiese kunste is die tweede komponent van skepende kunste in graad 8 en 9. Dit bestudeer hoe mense hulle belewenisse in dramatiese vorm vir 'n gehoor voorstel. Ons dramaonderwyseres kan self dikwels in plaaslike produksies gesien word. Die dramaleerders neem ook dikwels voortou wanneer dit kom by produksies van die skool. Drama word ook vanaf graad 10 by die hoërskoolgrens aangebied. Rekenaartoepassingstegnologie sal jou leer hoe om probleme met die behulp van bestaande rekenaarprogramme en bedryfstelsels op te los. Hierdie vak is as 'n keusevak van graad 10 af beskikbaar en word ter wille van internasionale gebruik in Engels aangebied. Die hoërskoolgrens is ook 'n Oracle Academy instituut en sal jy hier Java programmering kan aanleer. Ingenieursgrafika en ontwerp word van graad 10 af as 'n keusevak aangebied. As jy in graad 8 en 9 tegnologie geniet, sal jy baie van hierdie vak hou. Hier sal jy tekentegnieke en vaardighede ontwikkel om tekeninge te produseer en te interpreteer in die konteks van meganiese tegnologie, siviele tegnologie en elektriese tegnologie. As jy daarin belangstel om jou eie besigheid eendag te bestuur of om 'n bestuurder van 'n besigheid te wees, dan is besigheidsstudies en rekeningkunde die twee vakke wat jy baie waardevol sal vind. Beide rekeningkunde en besigheidsstudies word by die hoërskoolgrens vanaf graad 10 af aangebied en is ook die twee komponente waaruit ekonomiese en bestuurswetenskappe in graad 8 en 9 bestaan. Miskien hou jy baie daarvan om te reis. Is jy lief daarvoor om nuwe mense te ontmoet? Dan is toerisme die vak vir jou. Toerisme bestudeer aktiwiteite, dienste en industrieë wat 'n reiservaring aan groepe of individue bied. Die toerismeleerders neem dikwels aan uitstappies waarin hulle ons omgewing beter leer ken deel. Geografie word in graad 8 en 9 saam met geskiedenis aangebied as die twee komponente van sosiale wetenskappe. In graad 10 het jy die keuse om met geografie as vak aan te gaan en so meer oor weerstelsels, die vorming van landskappe, bevolkingsgroei in terme van geografie en kaartwerk te wete te kom. Van 2022 af neem al ons graad 8s en 9s deel aan robotika en kodering. Hoërskool Grens is ook gekies as een van die skole wat Microbit saam met die Britse Raad sal aanbied. Hi, my naam is Jolet Roux. Ek het in 2002 gematrikuleer by Hoërskool Grens en ek is tans 'n regisseur op die Kyknet Sepie Binnelanders. Van my beste herinneringe is van my hoërskoolloopbaan by Hoërskool Grens. En as jy besluit om Hoërskool Grens se familie te join, jy sal nooit spyt wees nie. Goeiedag, voornemende Grensies. My naam is Karin Smith en ek het in 2006 by Grens gematrikuleer. Ek is nou 'n doktorale navorsing by die Universiteit van Sheffield in Brittanje. My navorsing is oor klimaatsverandering en hoe ons kennis daaroor kry, verstaan, hoe ons dit versprei, soos byvoorbeeld ook op sosiale media en sulke tipe van platforms. Ek is ook 'n skrywer en ek het nou 'n boek wat by Tafelberg Uitgewers uitkom. Ek het by Grens geleer dat as iemand jou ooit onderskat, werk jy harder as ooit om aan jouself te bewys dat jy tot baie groot dinge in staat is. My naam is Tian Podges. Ek het in die jaar 2011 by Hoërskool Grens gematrikuleer, waarna ek aan die Universiteit van Stellenbosch siviele ingenieurswese gaan studeer het. Ek werk tans by die Wêreldbank in die VSA, waar ons ontwikkelende lande help om hulle ekonomieë te versterk. Ek is baie dankbaar vir Grens omdat dit 'n wesenlike deel van my opvoeding was en 'n goeie platform gebied het om in kameraadskap te verkeer. Ek sou enigiemand aanspoor om by Hoërskool Grens skool te gaan. My naam is Wolkenberg en ek het in 2012 gematrikuleer. Ek is tans 'n PhD student asook navorsingsassistent by die Universiteit van die Vrystaat. En ek sal altyd dankbaar wees aan Hoërskool Grens wat my toegerus het om die mens te wees wie ek vandag is. My naam is Jaco Gericke en ek het in 2011 gematrikuleer. Ek het na skool elektroniese ingenieurswese gaan studeer en ek werk tans in die sagteware industrie. As ek terugdink aan my tyd in Grens, dan dink ek aan wonderlike vriendskappe met leerders en met onderwysers. Elke onderwyser wat oor my pad gekom het, het 'n indruk op my agtergelaat. Nie net in terme van intellektuele opvoeding nie, maar ook emosionele ontwikkeling. Ek sal my tyd in Grens vir niks verruil nie. Dit is deel van wie ek is as 'n mens. Sandra Sturgill hierso. Ek het in 2016 matrikuleer by die Hoërskool Grens en van daar was ek Pretoria toe om te swat en waar ek kap te speel vir Tuks, en nou huidiglik is ek by die Griquas, waar ons in die Curriebeker deelneem hierdie jaar. Ek wil net vir Grens baie dankie sê vir al die geleenthede op en van die veld af. My naam is Anneke Bosch. Ek het in 2011 by Hoërskool Grens matriek geskryf. Nadat het ek gaan studeer en as biokinetikus gekwalifiseer en ek het ook my honeurs in sportwetenskap gedoen. Op die oomblik speel ek cricket vir die Suid-Afrikaanse vrouespan en dit behels baie toere, baie tyd weg van die huis af, lang ure se oefen en harde werk. Maar dit is natuurlik 'n eer om ons land te verteenwoordig. Hoërskool Grens hou 'n baie spesiale plek in my hart en van my beste herinneringe is daar gemaak. Dit is definitief 'n fees om 'n Grensie te wees en vra die kenners, Grens is wenners. By die Hoërskool Grens is jy nie net nog 'n nommer nie, maar word jy deel van 'n familie. Ons is trots daarop dat elke leerder en onderwyser hard daaraan werk om elkeen in die skool op te bou. Ons kernwaardes van geloof, respek, eerlikheid, nederigheid, samewerking, bedagsaamheid, omgee en uitreik leef ons met trots uit. As jy een van die belangrikste keuses van jou lewe, naamlik om die regte hoërskool te kies, wil maak, sal die Hoërskool Grens die regte keuse wees. So, kom, staan op die skouers van reuse en laat ons bou.